Goed, geliefde, het is een wonderlijke voorrecht om u weer te groeten in die wonderlijke naam van Jezus. Ons is bezig om te winnen en ons weer die Heere het ons op een oorwinningspad. Ik praat vandaag zo weile met u en ik wil oor een mooi onderwerp gauw met u een paar dingetjes dan ook deel vandaag. U weet, die punt nummer 1 wil ik zeggen, dit is altijd lekker als jy weet wat die uitslag gaan wees. Dit is kom ek wil sê by hierdie geleentheid, ek hoef nie my oor uit te leen vir elke oukie wat iets wil sê en elke ou wat een opinie wil lever en hoe dit ook al sê in hierdie tye en in hierdie leven. En weet je wat, ek leen my ore uit vir die woord van die Here en die onfeilbaarheid van Godse woord wat daar staan. En weet je wat, dit is dan dat ek en jy weet wat die uitslag gaan wees. Kom ek lees hierdie skrif vir u, want ek wil gauw daar oor met u een weile praat. Die Bijbel sê so in Lukas 22, die 31ste vers of die 32ste vers, gaan ek net aanhaal, hy sê, ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie ophou nie. Met ander woorde, Jezus praat met Petrus, en Petrus is in een situasie, maar weet jy wat, hy het dit nie geweet nie, maar Jezus sê vir hom, een merkwaardige iets, hy sê, Petrus, ek het achtergekom, daar is dinge in jou leven, wat jou gaan onderkry, maar een ding moet jy weet, ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie sal ophou nie. Kom, ek gaan gauw vir jou paar wonderlijke skrifte net lees. Hebreërs 11 sê so, hy sê in die 6de vers, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Hoor wat sê 1 Johannes 5, die 4de vers, hy sê, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wereld, en dit is die oorwinning wat die wereld oorwin, hoor wat sê hy, namelijk ons geloof in God. Halleluja. En dan kom hy verder. Galasiërs 3 lees ek gou vir u. Hy sê so in die 11de vers, hy sê, want die regverdige sal uit die geloof lewe. Met ander woorde, vir die kind van die Here het geloof een kardinale belangrike iets geword, en dit is daarom dat ek my na die woord toe wend, en dan kom ek by hierdie woorde wat Jezus vir Petrus sê, en hy sê, Petrus, ek het vir jou gebid dat jou geloof nie sal ophou nie. Ons besef, geliefde, dat geloof is die fondasie vir die kind van God. Laat ek dit vir u sê, as jou geloof val, dan sal die golwe van hierdie lewe jou wegdrywe van die heerlikhede en van dit wat God vir ons gesê het. Ons geloofstryd, laat ek dit vir u sê, laat ons verstaan toe Jezus met Petrus gepraat het. En hy vir hom gesê, Petrus, ek het in die tyd van jou stryd, die tyd toe die dinge moeilik was, het ek vir jou gebid dat jou geloof nie moet ophou nie. Kom, ek sê vir u geliefde, ons is in 'n geloofstryd in hierdie tye. Haas dinge wat torring en trek en karring aan ons. Maar laat ek dit vir jou sê, hierdie boodskap wat ek vandag in kort aan jou wil deel, wil ek sê is aktueel, juist vir die tyd waarin ek en jy lewe en die tyd waarin ek en jy nou staan. Daar is so baie dinge wat besig is om aan te gaan, is dit nie waar nie? Nou kyk na die vraag wat Jezus vra, wanneer hy by Lukas 18, by die 7e en die 8ste vers kom, nou sê die Bijbel so, hy sê, sal God dan nie recht doen aan sy uitverkoornis, en dan sê hy, en vir hulle wat na hom roep, en dan sê hy, maar die vraag is juist dit, as die Here kom, om die antwoord en die uitkomst wil ek amper sê vir jou wil bring, sal hy nog die geloof by jou vind. Jy sien omstandighede, maak dat geloof baie keer begin skibreek lei. Maar die Here sê, hy sê, man, as ek as God na my uitverkorenes, na my kinders toe gaan, wanneer hulle besig is om met my te praat, hulle is besig om na my te roepe, dan is my vraag net, wanneer ek dalk so bykie en dan sê,
hy ook. Hy is partykie so bietjie lankmoedig, en as die Here net so tydjie vertoef, dan is die vraag wat die Here Jesus vra, en hy sê, maar sal ek dan nog die geloof daar kry? Jy weet, geloof moet nooit afgaan nie, maar na mate jou antwoord nie uitkom nie, hoor wat ek vir jou sê, geliefde, na mate jou antwoord en jou oplossing nog nie daar is nie, moet jou geloof nie krimp nie, maar jou geloof moet sterker en sterker en sterker in die Here word. Luister, Suid-Afrika, die vraag is vir my, aan Suid-Afrika, aan die mense van Suid-Afrika, aan die kerk van Jesus, aan jou en my, die vraag is baie keer, waar is jou geloof? Staan jy op die fondasie en op die geloofsake? Sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag. Met ander woorde, wat belangrijk is, geloof moet hou. As die geloof sink, dan sink die volke. As die geloof staan, sal die Here laat ons triomfeer. Ek wil jou sê, as die kerk wil staan, moet die kerk God glo tot aan die einde. As jy wil oorwinne in hierdie dag waarin ons lewe, luister wat ek vir jou sê, kerk van die Here, sal ek en jy in die deel moet staan, waarby ons God sal moet glo, deur dik en dun, omstandighede of nie, sonskyn of onweer, nag of dag, ek sê dit maak nie saak nie, as iewers 'n deel wat ek en jy moet staan. Nou wil ek juist vinnig met jou praat, oor die vijande wat teen ons geloof staan, want jy sien, die vijand wil nie hê, jy moet God glo nie, hy wil juist jou en my se geloof skade aandoen, hy wil dit uitwis, wil ek sê, hy wil dit knak, hy wil jou geloof breek. Maar luister, kom ek sê net weer vir jou, dan is daarom een skrif wat ook vir my sê, die geknakte riet gaan hy nie breek nie, en die lampet wat rook, gaan hy nie uitblus nie. Weet jy, ek dink aan een man, ek vertel jou storiekie vinnig weer, hy het sy werk verloor, hy sit sonder werk, die geld is besig om op te raak, hy vertel daai môre staan hy, hy druk die laaste bietjie uit sy tandepasta bysie op sy tandeborsel, en hy is besig om sy tande te borsel, en die laaste ou tandepastiekies het hy nou uitgedruk. Hy sê terwyl hy daar staan, toe drup die trane in die wasbakke, en hy praat met God, maar weet jy, iewers is dit besig om sy fondasie te ruk van sy geloof, en dit is daar die tye, vriende, wat ons werklike moet soos goud tevoorschijn kom. Maar hy sê terwyl hy die ou traantjies afvee, in sy mond afvee, is daar een klop aan die deur, en toe hy by die deur kom, staan daar een jong man voor hom. Hy sê, ach meneer, ek wil net vir jou twee tandepasta buisies gee, ons is besig met bemarking, wil jy hulle nie asseblief probeer nie? Ek sê, luister, dis die God wat ons ken, halleluja. Toe daai man se fondasies van sy geloof as 'n kind van die Here geskud word, toe weet hy, daar is iewers God, en die volgende oomblik is daar 'n klop, en 'n ou lewer twee tandepaste buisies vir hom af. Kom ek sê vir jou, my oom was Ludwig Meyer, hy was 'n pastoor gewees haar jare, en ek wil sê, uit my eenmal het hy vir ons vertel van die tyd toe dit ook baie moeilik gegaan, amper by die einde van die maand, daar is nie meer geld nie, die kosties is op, daar is nie eens meer mieliemeel nie. Hy sê, daai dag toe skud sy geloof. Hy sê, maar terwyl hy so van die dorp afkom en hy so stap, hy sê die volgende ook, toe waai die wind, en toe die wind so waai, en daai ou daar was daar 'n 10 shilling noot, hy kom toe so, die 10 shilling noot kom so aangewaai deur die wind, en hy kom lê reg voor sy voete, hy tel die 10 shilling noot op. Weet jy, 10 shillings in daai jare was so goed seker soos 'n 200 rand noot in hierdie dag. Hy het dit gevat, hy kon suiker gaan koop, hy kon meel gaan koop, hy kon so 'n bietjie koffie koop, hy kon weer laat die huishouding aangaan. Luister, kom ek sê vir jou, as tye wat jou geloof in die Here nie moet gebreek lê nie, dis dan dat ek verstaan, wanneer Jesus na Petrus kyk, en dan praat
praat hy met Petrus en sê, Petrus, ek het vir jou gebid, hoor my, dat jou geloof nie sal ophou nie. Jy sien, dit lyk partymal of dinge net nie meer werk nie, maar geloof weet wat die einde gaan inhou. Weet jy wat doen geloof, geliefde? Geloof sien God in sy heerlikheid. God, geloof sien die Heere God in sy tafel wat hy vir jou en my berei. Hy sien die oorwinning, want dis wat geloof is. Weet jy, ek dink aan een skrif, wat ek nou baie in hierdie tyd aangehaal het, is Lukas 21:33, hoor weer hierdie woord. Ek het baie maals in hierdie tyd, van hierdie lockdown daar oor gebid, en dit sê, hy sê die hemel en die aarde sal verby gaan, hoor my, maar die Here sê my woord, hy sal nooit verby gaan nie. Kom ek sê vir jou, daar is vijande wat teen jou en my se geloof staan. Hy wil hê dat hy jou geloof wil breek. Hy wil kyk of hy jou nie tot niet kan maak en jou geloof kan aftakel nie. Maar hoor wat sê Hosea, Hosea die vierde hoofstuk, die sesde vers. Hy sê my volk gaan ten gronde, weens die gebrek aan kennis. Met ander woorde sê God eindelijk, man, my kinders verstaan my nie. My kinders weet nie wat ek vir hulle wil doen nie. Hulle weet nie regtig wat ek vir hulle wil gee nie. Romeine 10:17 sê hierdie woorde, hy sê geloof kom deur die gehoor en die gehoor kom deur wat? Deur die woord van God. Met ander woorde, die vijand wil die woord uit jou hart uit wegvat, want hy sê, as jy nie die woord het nie, sal jou geloof ten gronde gaan. As jy nie die woord hoor en dit in jou hart bær nie, my geliefde, dan wil ek vir jou sê, as hy die woord kan steel, sal hy jou vernietig. Satan wil die woord uit jou en my se lewens uitsif. Luister, as hy kan slaag, dan skeer hy jou geloof. Hy breek jou geloof, want aan die einde van die dag is dit sy werk en dit is wat hy graag wil doen. Maar luister nou, Johannes 1:14. Hy sê, maar die woord het vlees geworde en die woord het onder ons kom woon. Laat ek jou sê, die woord van God, namelijk Jezus, moet nie wegraak in die kind van die Here se lewe nie, maar namate die druk al hoe erger word, namate moet jou geloof klim en moet het stuig. Weet jy wat sê die Bybel, toe die engele by Maria kom, toe sing hulle die lied, toe sê hulle, hy is Immanuel, God is nou met ons. Laat ek vandag weer vir jou sê, kind van die Here, God is met jou en my. Lukas die vierde hoofstuk, haar is die versoeking van Jezus, lees ons dit, maar weet jy, dit leer my iets, dit leer my toe Satan wil steel, toe hy wil breek, toe begin die woord te praat, en die woord sê daar staan geskrywe. Luister, die woord het altyd die laaste sê, die woord het altyd die laaste deeltjie wat hy sal bring. Luister my vriende, Jezus, Jesus vertel daar in Lukas 8 van die saaier. En dan vertel hy mos hoe die saaier uitgegaan het, maar dan kom hy by die 12de vers, en dan sê hy hierdie woorde, hy sê, maar die duivel wil die woord, hoor mooi, uit hulle harte wegneem, so dat hulle nie glo nie. Het u gehoor wat sê ek? Die vijand wil die woord, hy wil het wegneem, hy wil het steel uit mense se lewens. Hy sê, want as hy die woord gesteel het, dan is dit so, dat mense nie meer sal glo nie. Hoor wat sê David? David het hierdie dinge geleer, Psalm 119:11. Hy sê, David sê, ek het die woord van God in my hart gebere. Met ander woorde, hy het die woord gehou, hy het die woord geglo. Dit is daarom dat Jezus vir Petrus sê, ek weet wat vir jou voorlê, Petrus, maar hoor die woord, ek het vir jou gebid, ek het vir jou gebid, ek het vir jou gebid, sê Jezus, dat jou geloof nie sal ophou nie. Een verdere deel wat daar is, wil ek sê, van een vijand is minderwaardigheid. Laat ek het weer net gauw genoem, minderwaardigheid en ongeloof, loop maar saam met mekaar. Weet jy, daar in nummer 13, 14,
14, al lees ons van die verspieders wat gegaan het na Kanaan en hulle die land gaan onderzoeken. En toen die verspieders terugkomen, onthou ons mos die ou storiekie, hoe dat hulle een boodskap bringe. En dan sê hierdie ouwens, ons kan nie, maar weet je wat, dan kom daar iemand soos Caleb en Joshua, en weet je wat sê hulle, hulle sê ons kan, wat is die verskil, hoe het hulle dit geweet, hoe het hulle dit gepraat, jy sien andere ouwens, die 10 van die andere verspieders, het uit perspectief begin dinge verloor, maar kom ek sê jou, Joshua en Caleb het die ongeloof in hulle levens gekanceleer, hulle het nie gekyk na die omstandighede wat voor hulle lê nie, hulle het geweet wie hulle is, en weet jy wat, hulle het geweet wie hulle God is. Jy moet weet wie jou God is, anders dan gaan die vijand kom en hy gaan jou beroof, maar jy het iemand wat vir jou intree, wat vir jou in my bid in hierdie dag, dat ek en jy dit sal maak. Luister, minderwaardigheid is een miskenning van wat Jesus vir ons gedoen het. Luister, die vraag is, hoe kan jy minderwaardig wees as Johannes sê dat jy se kind van God, hoe kan jy minderwaardig wees as Paulus skrywe in Korintiërs, dat jy is een medewerker van God, hoe kan jy minderwaardig wees, as hierdie Bybelboek vir my leer, in Petrus, dat ek is wedergebore, deur die onverganklike saad van God, as Openbaring sê, in die 5de hoofstuk, julle is konings en priesters, en as Romeine sê, God is my pa, en die een op wie toe kan roep, Abba Vader, dan wil ek sê, my vriend, het ek en jy geen rede om minderwaardig te wees nie, maar wanneer minderwaardigheid wil inkom, dan wil ek vandag vir jou sê, daar is een Christus Jesus, en hy sê vandag vir jou en my, my kind, luister mooi, ek is daar, ek gaan jou helpen, en ek bid vir jou om jou geloof aan die gang te hou. Luister, een ander vijand wat in ons staan, is die plaasvervanger vir geloof. Halleluja, hoor my mooi, en die plaasvervanger van geloof is om te hoop. Weet jy wat is geloof? Geloof is ek weet. Ek weet wat die woord sê, ek weet wat Godse plan is, ek weet wat hy wil doen, maar om te hoop sê, ach, ons sal nou maar sien, ons dink nou maar, ons hoop maar so. Luister, ek hoop nie, God is in beheer nie, my vriende. Luister vandag, een kind van die Here weet dat God is in beheer. As ek weer dink aan Lukas 21:33, as hy hierdie hemel en die aarde sal voorbygaan, maar hoor my weer, die woord van God sal nooit voorbij gaan nie, deur sy wonde, sê hierdie woord is ek genees, en ek gaan dit glo, ek sê deur sy bloed is daar verlossing, ek glo dit nog steeds, ek sê as my God sê, in een komende financiële krisis, maar hy verklaar, ek gaan in elke behoefte van jou voorsien, en na die rijkdomme van my genade, dan wil ek sê ek staan daarby, as hy vir my sê, jy moet weet, dat jy die ewige lewe het, dan gaan ek nie twyfel aan dit wat die duivel probeer preek, om vir jou sê, jy gaan het nie maak nie, we gonna make it by the blood, we gonna make it by the blood, in Jesus name. Weet jy wat sê hy weer in die 32e vers, Jesus sê, ek het vir jou gebid, ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie moet ophou nie, een laaste vijand wat ek gou wil noem is twyfel. As twyfel inloop, moet jy onthou, gaan geloof by die ander kant uitloop. Jakobus 1:6 sê so, hy sê, jy moet geloof, moet jy bid sonder om te twyfel. As jy bid, moet jy geloof in God hê, dat hy die antwoorder gaan wees, halleluja, sonder om te twyfel. Want weet jy wat sê die 7e vers, die oomblik as daai twyfel inkom, hy sê, so
een mens moet niet denken dat hij iets van God gaan krijgen. Nee. Kom, ik sê vir jou en ek gaan klaarmaak. Die daar is boos, my vriend. Die daar is in hierdie tye in een geweldige tyd waarin ons staan. Maar ik wil vir jou sê, moet niet twyfel nie. Staan by die Here, bly by die Here en weet dat onze God is daar. Kom, ik vertel jou ten slotte gauw hier, oom Hannes Labuschagne, ou pastoor Hannes Labuschagne, hy was voor mij een Here geweest, een van mijn mentors van mijn tye geweest. En oom Hannes het op een stadium baie siek geworden met zijn hartkwaal en wat gebeur het met hom. Hy sê het in die hospitaal geleg, hy sê en al wat hij kon uitroep is, Jezus, bid voor mij. Kom, ik zeg voor jou, als je zwak voelt, dan moet je weten, daar is iemand wat voor jou in mij intree. En daar is iemand wat omgee. En wanneer ik en jij zwak is, al wat jij dalk niet moet roepen is, Jezus, bid voor mij. Want Jezus zei, Petrus, ik het voor jou gebid, Jezus, om een rede, dat jouw geloof moet niet skibreek lê nie, maar jouw geloof moet aanhouden. Ah, zo dichter wat zei, faith turns the night into the day, and love drives the doubts and fears away. Luister, kom ik sluit met die woorden dan van Paulus. Hij zei, ik heb die goede strijd gestrijd. Ik heb die wedloop voltooid. Maar hij komt in die derde plek en hij zei, maar ik heb die geloof en mijn God behou. Daar is iemand wat zijn hand uitreike van die hemelen naar jou en mij. En zei, mijn kind, ik wil jou te hulp snellen, maar ik bid voor jou bij die Vader. En ik tree ook voor jou in dat jouw geloof niet zal ophouden. Nie. Mag God jou zegenen. Blij glo, druk deur, hou vast. Die oorwinning leef voor in Jezus' naam. Vader, ik bid nou in hierdie oomblikke weer, oor elke een, laat die hand van die Here op hulle rus, laat die genade met hulle wees, en gee dat ons in hierdie dag nie sal opgee nie, maar dat ons sal weer, daar is een God in die hemel, al gebeur wat in hierdie wereld, daar is een hand uit die hemel, wat ons gryp en sê, ek bid vir jou, dat jou geloof nie moet ophou nie, tree vir ons in, Jezus, bij die Vader, en versterk ons door die Heilige Geest, is mijn gebed.